Dankie, Here, kan sit plek neem. Here is goed vir ons, Here. Dankie vir soveel genade. Ek span baie dankie vir julle. Jy vir my die kant sit asseblief ek sal waardeer. Broer en suster, is my weer voorreg om volgens hierdie boodskap te bring. Ek sê ek hartseer dat die kerk so 'n bietjie leeg is. Ek sou gelyk het meer mense moes dit volgend hoor. Is 'n kosbare woord. Ek dink is 'n woord wat regtig relevant is vir ons gemeente, vir my en die volgend. Maar ek glo dat die nodige mense volgens die woord waar ek weer die Here het afspraak met elkeen van ons. En ja, vroeër in die week het ek so 'n bietjie met Sir Paul wat nie hier is nie, moes ek noodgedwonge was ek verplig gewees om by baie van die selgroepe uit te kom waar ek gewoonlik weens werksgeleenthede nie by kom nie, soos die roepers en sovoorts. En die tema gewees, ons het sommer net informeel gepraat en ek het met die maandag aand en die woensdag aand en selfs die woensdag roepers net so 'n bietjie gepraat oor liefde, die kerk, wat ons ervaar as in die kerk is, hoe ons het ervaar, hoe ons mense hanteer, daai klas van dinge. En ons almal 'n bietjie gesels, sommer so ek sê net baie informeel, nie regtig streng uit die Bybel uit skrifgedeeltes goed aangehaal nie. Maar wat vir my interessant was, dat ons almal eensgesind was oor een spesifieke faktor, en dit was dat ons dat ons almal voel dat die liefde van Christus is dit wat ons wil ervaar in die kerk. Dat ons moet ervaar dat hoe ons mekaar hanteer, moet die deurslaggewende faktor altyd die liefde van Christus wees. Nou ongelukkig is dit so, dat as ook jy as kinders van die Here nie versigtig is nie, as ons nie op die uitkyk is vir dit nie, kan dit maklik oorgaan, as ons met mense werk, baie keer kan ons eie agenda sê, ons kan ons eie idees skryf van hoe 'n kerk moet wees, sekere reëls, regulasies en al daai klas van dinge, wat nodig is, maar weer eens as die, soms as ons dit, ek wil die Engelse woord sê, enforce, of as ons dit toepas, kan dit baie maklik gebeur dat ons dit doen sonder liefde van Christus. En dan is in daai geval is dan wanneer mense seer gemaak word of ontstel word oor hoe ons hanteer word in die kerk en daai klas van dinge. En ek is seker meeste van ons wat vandag hier sit, en die nie almal nie, ek ingesluit, het al ergens in 'n kerk, wat in hierdie kerk was, dalk 'n kerk voorheen, al seer gemaak. Jy gevoel, dit was onnodig geweest. Hoe kan mense in die kerk my so hanteer of so behandel, dat ons ontsteld was of seer gemaak was. En ek dink is te verstaan, maar mense moet ook nooit vergeet, dat die kerk was ook maar net 'n plek waar mense is, ja, Christene, onder leiding van die Heilige Gees, so ver as moontlik, maar ons moet verstaan dat ons ook maar net gewone mense. Mense wat ook maar foute maak, mense wat ook soms 'n rowwe dag het, en miskien dat hy gaan deur 'n moeilike tyd, en daarom is hy miskien bietjie meer, sê meer dalk bietjie korter, of wat dit ook al is. Ons moet verstaan, ons is ook maar gewone mense, maar op die einde van die dag, dink ek dat die liefde van Christus moet deurslaggewend wees in ons lewens, maar net in ons lewens, in ons kerk, is ook met mense werk. Nuwe mense, ons eie mense, ons kan nooit vergeet, dat ons ook na ons eie mense moet omsien nie. Paulus sê, dat ons self moet 'n lewe leef, waar ons self deur die Gees moet laat lei. En ek dink as ons dit kan regkry meer en meer, dan sal dit makliker vir my en jou wees, om liefde van Christus vir die wêreld te wys. So waar begin dit? Waar begin dit as ek sê, ek wil meer Jesus liefde vir die wêreld wys? Waar sal ons begin? En ek dink dit begin by God. Hoekom sê ek dit begin by God? Want God is liefde, en die liefde wat ek vir God het, sal dan deurslaggewend wees in my lewe, hoe meer ek God verstaan. Die Bybel sê in 1 Johannes 4 vers 7 en 8, as jy jou Bybeltjie oopmaak, 1 Johannes 4 is daar is die gedeelte van die wat saam staan die volgende, waar Paulus, Johannes skryf, dan sê hy in 1 Johannes 4, dan sê hy, geliefdes, laat ons mekaar aanhou lief hê, want volmaakte liefde is van God afkomstig. Elkeen wat so lief het, is uit God gebore en ken God persoonlik. Elkeen wat nie so lief het nie, ken God nie persoonlik nie. Hoekom? Omdat God die liefde self is. Jy sien, God het nie net lief nie, hy is die bron van liefde. En ek is van die opinie, en ek dink Johannes ook, wat ek net gelees het, dat as ons God verstaan, as my verhouding met God beter is, dan sal ek God beter verstaan, dan sal ek liefde beter verstaan, en dan sal ek liefde beter kan uitleef. Ek meen, ek kan toch nie iets gee, wat ek nie self het nie, as ek reg, en al hoe ek hierdie Christus liefde, of Goddelike liefde, in my lewe kan kry, is deur my verhouding met God, beter en sterker te maak. En daarom wil ek so klein bietjie gesels. Hoe kry ek die liefde van God in my lewe? Begin my verhouding.
beteken hoe ek God lief het. Die hooftekst vanoggend, Deuteronomium 6 vers 5 tot 7 sê die volgende: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Jy moet jouself heelhartig verbind aan die gebooie wat ek jou vandag gee. Skep hierdie woorde by jou kinders in en praat met hulle daaroor by die huis en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê, wanneer jy opstaan, bind dit aan jou hande vas in herinnering en dra dit in jou voorkop, skryf dit op die deurkosyne van jou huis in jou stadspoort. In hierdie gedeelte sien ons dat daar 'n spesifieke standaard wat God van my nie verwag. As dit kom by die liefde van God, draai God nie doekies om nie. Dit is duidelik dat God sê, ek soek jou hele hart, jou hele verstand, al jou krag, nie net 'n bietjie nie, net wanneer ek so voel nie, hy verwag totale oorgawe. Die Engelse woord is commitment, 'n totale commitment. En dit is nie net in die Ou Testament nie. Toe hulle vir Jesus gevra het, Jesus, wat is die belangrikste gebod? Ons ken dit in Matteus 22 vers 37, dan sê Jesus dieselfde. Hy sê, moet die Here jou God lief met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou verstand. Dit is die eerste en die belangrikste opdrag, en dan gaan hy verder. En dan sê hy die tweede en die ewe belangrike opdrag is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die vereistes van die wet en die profete word opgevat in hierdie twee gebooie. Sien, Jesus sê, is nie net God nie, natuurlik God eerste, maar die gelykstaande daarin is die liefde van Christus, hoe ons mense hanteer. So die vraag wat ek hier volgende vraag is, maar wat beteken dit dan nou eintlik? Hoe kan ek God dan regtig so lief hê? Doen ek dit reg? Is my liefde van God so erg soos op die standaard wat God van my verwag? Of staan ek hier dalk die bal bietjie mis? Of dalk het ons 'n vooraf geskrewe gedagte in ons koppe van hoe dit moet wees, en eintlik, alhoewel ons dalk dink ons doen reg, staan ons eintlik die bal mis. Dit is vir my interessant as ek hierdie Deuteronomium 5 lees, of 6 lees wat ek net gelees het, dan is daar 3 gedeeltes wat vir my uitstaan my gedeelte. En die eerste een is dat hy sê, met jou hele hart. Jy moet God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag. En as ek dit net in my eie vertaal, dink ek dit beteken met alles binne jou. So gesê, daar is niks wat ons wegsteek. Daar's geen het gevoel betrokke in sens dat net wanneer ek so voel nie, of net wanneer dit goed gaan met my nie, of net wanneer ander dit doen, dan sal ek dit doen nie. Ek dink hierdie beteken 'n 100% oorgawe in my hele hart, my hele verstand, al my krag. Dis letterlik alles binne my. Heelhartig verbind beteken dis nie net die gebooie nie, hy sê heelhartig verbind in die gebooie. En ek dink in dit bedoel ek dink jy verwys net na die 10 gebooie, hulle dan miskien Deuteronomium praat spesifiek van die 10 gebooie. Maar Jesus sê in die Nuwe Testament, dat sê hy, almal wat my liefhet, sal my gebooie gehoorsaam. Dit beteken al die woorde wat Jesus gesê het, met ander woorde, dis die hele Bybel. Ons moet ons daarop verbind. En die laaste gedeelte wat my ook interessant is dan praat hy van wat ons alles moet doen om seker te maak dat ons hierdie gebooie nie vergeet nie. Hy praat van op jou voorkop skryf en in jou hande vasmaak en op die deurkosyne skryf. Ek dink wat ons daai moet leer of verstaan is dat dit is so belangrik dat ek en jy nie hierdie gebod moet vergeet nie. Doen wat jy ook al moet. Al is dit dan om dit op jou voorkop te skryf, soos hierdie vertaling sê, of op die deurkosyne skryf, wat dit ook al is, doen jy wat jy moet, om seker te maak, jy vergeet nie hierdie belangrike gebod nie, dat jy God so moet lief hê, met alles binne jou, geen voorwaardes, geen verskonings nie, 100% uitverkoop aan God. Maak nie saak van die omstandighede, maak nie saak hoe ek voel nie, maak nie saak wat hier ek nou gaan nie, dat myself sal sê, dit is die toegewyde, dit is die commitment wat ek aan God maak, want dit is die standaard wat God van my nie verwag. En ek dink, dit is reg dat God die standaard verwag. Hoekom? Want hy is die koning van die konings, en die Here van die leerskare, ons het meer daarvan gesing, hy het die hoogste gesag. En Eksodus 34 sê, dit is 34, as in Eksodus, dat sê hy, God is die jaloerse God. En ek dink, weer eens, as ek daar dink ek, dis met reg. Hy mag so voel, want hy is die skepper van die heelal, natuurlik mag hy so voel. So waar begin het? Hoe kry ek hierdie liefde van God? Ek dink dit begin met 'n keuse. Jy sien, God sal dit nie ons afdwing nie. Hy wil hê ek en jy moet daai keuse maak. Ons moet die keuse maak om God so te aanbid. Josua 24. Bybel sê, kyk, ek het Josua kyk. Dit na Josua 24. Dan skryf Josua, hy praat met die volk, en dit is ook in 'n tyd vir die volk, die Israeliete maar deur 'n moeilike tyd gaan, hulle het verskillende afgode en alles, en dan kom Josua op 'n punt wat hy nou net mooi keelvol is, wat hy nou op 'n punt kom, wat hy sê, dit kan nie so aangaan nie, en dan sê hy die volgende in vers 15, dan sê hy vir hulle, as julle nie die Here wil aanbid nie,
Moet julle vandag vir julleself besluit wie julle dan wil aanbid. Is dit die gode wat julle voorouers aan die ander kant van jou vraat gedoen het, of is dit die gode van die Amorite in wie se land hulle nou woon? En dan gaan hy verder en sê, ek en my huisgesin sal die Here aanbid. Ons weet God wil hê ons moet hom met oorgawe aanbid. Ons weet God is 'n God van verhoudings. Hy wil hê ons moet hom soek en hy wil hê ons moet 'n liefde hê vir hom. Hierdie liefde waarvan jy nou praat, dis God se begeerte vir my en u. Hy wil dit hê, maar ons weet ook dat God sal dit nie op my en jou afdwing nie. Hy het ons geskaap in sy beeld en hy het vir ons die vermoë gegee om 'n keuse te kan uitvoer. En hy wil hê ons moet hom lief hê omdat ons hom wil lief hê. Nie omdat hy het ons forceer en nie omdat ons gemaak het soos robotte wat nie 'n keuse kon maak nie. Hy het ons 'n keuse gegee, gesê, kies jy. Soos Joshua sê, kies jy dan wie jy wil aanbid. En ek en jy gaan daai keuse volgens vir onsself moet maak. Miskien het jy daai keuse lank al gemaak en ek is dankbaar daaroor. Wat jou keuse, miskien moet jy die keuse vandag weer opnuut maak. If jy self sê, maar Here, hoe gaan ek U aanbid? Wie gaan ek aanbid? Gaan dit myself wees? Gaan dit die wêreld wees? Of gaan ek die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van die Bybel? Is dit die God wat ek gaan aanbid? Met my hele hart, met my hele siel. Dis nie net wanneer ek tyd of so voor ons gesê het nie. Nie net op 'n Sondag nie. Nie net in tye van nood nie. Altyd. En Joshua kon hierdie keuse maak. Ek hou van Joshua. As jy, Joshua is een wat Moses opgevolg het, en as jy na Joshua kyk, hy was 'n voorloper gewees, en dis ook my seun som ook Joshua genoem het. Ek hou van Joshua, sy karakter, die persoon wie hy is, maar hy is iemand gewees wat standvastig was. Hy het geweet wat het is om God heelhartig te dien, om heelhartig lief te hê, en om nie af te wyk van dit af nie. Daarom maak hy dit, en hy sê, besluit jy, wie julle wat vir my en my huisgesin, ons sal die Here besluit. En ek en jy gaan vandag hy besluit op moet maak. Wie gaan ons aanbid? Hoe gaan ons die Here aanbid? Tot watter mate gaan ons aanbid? Gaan dit 'n totale oorgawe wees? Of gaan dit net wees wanneer ek so voel, wanneer dit my pas, of volgens my terme, of volgens Deuteronomium 6 se terme, met my hele hart, met my hele siel, met al my krag. Maar dit is vir my interessant, dat hy nie net vir homself praat nie. Hy praat vir sy gesin ook. En weer eens, jammer is 'n paar man in die kerk volgend, maar ons manne moet daai verantwoordelikheid ook vat. Glo dit of nie, die reëls het nie verander nie. Jy is nog steeds die hoof van die priester van jou gesin. Ons het nog steeds 'n verantwoordelikheid om ons gesinne te lei in die vrese van die Here. En ek is oortuig daarvan, miskien van die Bybel, ek sal dit nie die Bybel nie, maar ek is oortuig daarvan, ek en jy sal eendag voor God verantwoording doen. Hoe ons kinders groot gemaak het. Tot watter mate ons hulle geleer het van die Here. Ons kan nie forceer om Here te aanbid nie. Ons kan hulle leer die dinge van die Here, met die hoop dat die dag as hulle die keuse moet maak, dat hulle die regte keuse maak. Kan ons vir die voorbeeld stel? Ek sê altyd met ouers moet ek soms vra en sê, moet net vir jou kind 'n Bybel koop nie. Wys hom om die Bybel te lees, wys hom deur jou voorbeeld. Moenie vir hom net by die kerk aflaai nie. Gaan jy self kerk toe, wys vir hom. Jy moet die voorbeeld stel, manne. Ouers in die kerk ook. Ons moet die voorbeeld stel. Leer jou gesin om die Bybel te lees. Wees 'n voorbeeld in jou optrede. Wees 'n mens met integriteit. Hoekom sal ons dit doen? Hoekom wil ons die Here so aanbid? Nie net omdat hy van ons vra nie, maar omdat ons 'n liefde vir hom het. Ons het 'n liefde, as ons 'n goeie rede het, dan kan ons die Here so aanbid. Wat sal die groot rede wees? Hoekom is die Here so aanbid? En as jy Romeine 12 vers 1 lees, dan dink jy aan dit wat God vir jou gedoen het. Paulus skryf vir die gemeente en sê hy vir hulle, nou wil ek julle baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee dit dan self oor aan hom as 'n lewendige heilige offer. Volgens ek jou moet vra, as jy nou moet vroomlik stil word en jy moet dink wat God vir jou gedoen het, wat sal dit wees? Wat het God in sy groot barmhartigheid vir jou gedoen vanoggend? Of in jou lewe? Wat is die een ding wat jy kan noem, of die twee ding wat jy kan noem, wat jy kan dink? Miskien sal jy vir my sê, jy moet ek klere vandag aan klere. Ek wil volgende kos in my ek wil ontbyt geëet het volgende, daar's kos in my kas. Jy kan miskien sê ek het miskien met 'n kar werk toe gery, skool hiernatoe gery. Môre gaan ek werk toe, alhoewel dit moeilik is, gaan ek werk toe. Jy dalk 'n paar rand in die bank, wat dit ook al is. Dit is 'n goeie rede. Dis nie 'n slegte rede nie, ek stem saam. Ons moet dankbaar wees. Dis 'n rede om God te aanbid, want ons weet dat alles wat goed is, kom ons van die Here af. Dis wat die Bybel ons leer. So as dit goed gaan met jou volgende, dan kan ek eerlik vir jou sê, dit kom van die Here af. Dis sy genade. So dit is 'n goeie rede. Maar met Paasfees wat om die draai is, wat volgende week plaasvind, die volgende week 2 weke plaasvind, dan kan die mense ook nie vir banners of by die kruis te kyk nie.
Dis vir my die heel beste rede, as jy kan besef waar jy was en hoe God jou se brandhout uit die vuur uit geruk het. Dat jy in 'n plek geplaas het waar jy 'n verhouding met die Here kan hê, op grond van wat hy gedoen het. As jy kan besef dat jy jouself nie sou kon red nie. As dit nie van God was nie, wat sy seun gestuur het nie, was ek en jy, sonder dat ons eers weet, op pad hel toe gewees. So vasgevang in ons sondige natuur, dat ons nooit by die Here sou kon uitkom. Ons kon nie. Dis die Here wat die wedergeboorte laat plaasvind, dis ek en jy wat tot bekering gekom het. Alles kom van God af. En as jy dit kan besef, dit is vir my die grootste rede hoekom ek die Here so wil aanbid. Want soos Paulus skryf van Romeine 5, dit is vers 8, dan skryf hy en sê, die Here het ons lief gehad, selfs toe ons sondaars was. Ons het niks gedoen om dit te verdien nie. God was nie ons verskuldig nie. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie, maar hy wou dit doen omdat ons lief gehad het. En daarom kan ons volgende verklaar, ek het die Here lief omdat hy my eerste lief gehad het. Dit moet die dryf van ons binneste wees. Jy mag dalk volgende hier sit en sê, maar pastoor, ek is nie 'n slegte mens nie. Ek doen okay en die Here is goed vir my en as jy kan en ek doen baie goed vir arme mense en ek doen hierdie en ek gee my 10 dae goed en mense dink jou werke is goed, dan wil ek volgende vir jou sê, jou werke alleen is nie goed genoeg nie. Jesaja 44 vers 6, dan skryf Jesaja en sê hy, voor u het ons almal geword iemand wat onrein is. Hoor hierso, ons beste dade is soos vuil klere, soos verskrompelde blare, deur ons sondes waai wind ons weg. Ons moet verstaan dat ons werke ons nie sal kan red nie. Dit kon ons nooit red nie. Ja, goeie werke is 'n vrug van dit wat Christus gedoen het vir ons en dat Christus binne ons leef, dan dryf ons om goeie werk te doen, maar daai goeie werke sal ons nooit red nie. Dis net die bloed van Jesus wat ons kan red. Dit is net reddende krag in Jesus se bloed. Dis 'n baie duidelike boodskap wat die wêreld besig om 'n bietjie te verdraai. Daar's 'n boodskap op nou Jesus sy kop uitsteek wat sê Jesus plus. Met Jesus, ja Jesus plus iets wat ek gedoen het. En dis 'n leuen van die duiwel. Dis net Jesus wat kan red. Daar's al weer waar die krag is. So dink aan wat God vir jou gedoen het. Dis 'n goeie rede hoekom die Here so wil aanbid. Dis 'n beginpunt, maar die tweede rede, lees ons in Eksodus 15 vers 11, as jy vir 'n oomblik kan onthou wie God is. Aanbid God vir wie hy is, want hy is aanbiddingswaardig. Hy is lofprysingswaardig. Kyk wat sê Eksodus 15 vers 11, skryf Moses en sê, wie van die gode kan met u vergelyk word, Here? Wie is so hoog en so heerlik soos u? Wie is so vreesaanjaend groot? Wie kan sulke wondere doen, soos wat u laat gebeur? Broers en susters, van laaste, ek jy net 'n bietjie stil geword. En wie op 'n besef gekom, wie is hierdie God wat ons aanbid? Dat hy nie sommer net enige God is nie, dat hy nie vreesaanjaende God is. Nie dat God wil ons met 'n vrees vir hom leef nie, hy wil ons met 'n verhouding hê, maar ons kan nie verbykyk die almag en die grootheid en die heerlikheid van God nie. As jy die Bybel lees, dan sien ons, as daar 'n mokkery met God gemaak is, het mense dood gegaan. Want God laat nie met hom spot nie. En hierdie wêreld daar buite maak 'n bespotting van ons God. Keer op keer, Christene sit in die kerk en hulle maak 'n bespotting van ons God. God is nie meer gespeel word nie. Die Israeliete het met hulle eie oë gesien. Hulle het gesien hoe God, die Vader wat daai die hoogste gesag en die mag in die wêreld was, hoe God hom verneder het. Hoe God, hulle deur 'n eenvoudige man soos Moses, daai volk uit die Israeliete uit Egipte kon lei. Deur 10 plaae het hy Farao verneder. Daarom het hierdie Israeliete vrees gehad vir God, want hulle het met hulle eie oë gesien. Hulle het gesien hoe die dooie see oop kloof en hulle kon deurgaan. Hulle het gesien hoe Moses met sy stok die klip slaan en die water val en kom uit. Hulle het met hulle eie oë gesien. Hulle het die manne van die kwartels gesien met die hemel het geval het hulle met hulle eie oë gesien. Hulle het geweet wie die God is. Weet ek en jy vandag nog wie God is? Dat hy nie sommer net enige God is nie, dat dit net 'n God is wat mense uitgedink het nie. Mense steek so vas by God se liefde, en ek stem saam, God se liefde is wonderbaarlik, en God se genade is groot, ek stem saam, ons kan nie verby dit kyk nie, maar mens oor my volgend, God kan nie meer gespeel word nie. Hy is nie sommer net enige God nie, hy is die enigste lewende God, en as ek het reg verstaan, as ek die Bybel reg lees, en ons besien dat mense bespotting met God gemaak het hulle met hulle lewe betaal. Want God is 'n vreesaanjaende God. Hy is 'n almagtige God.
Hy is 'n God wat spreek en dinge gebeur. Hy is 'n God wat die aarde in 6 dae skep, deur 'n woord te spreek en dinge gebeur. As jy kan besef wie God is, dan is dit maklik om so lief te hê. As jy kan besef wie God is, dan wil ons hom aanbid, dan wil ons hom die eer gee, dan wil ons hom die respek gee, want hy verdien dit. Hy is die hoogste gesag, hy is die hoogste mag, wat ons ooit kan dink, en miskien sal ons mense verstaan dit nooit heeltemal verstaan nie, maar die Here hoor my volgende, broer en suster, ons moet weer daai vrees terugkry, daai respekvolle vrees vir ons God, ons sal weet, maar hierdie God, is nie iemand met wie ons kan mors nie, is nie 'n God wat respek as jy ligtelik kan opneem nie, en dan gaan 'n dag kom, dat ek en jy vir die regte stoel gaan staan, wat gaan ons verskoning wees, wat gaan ons sê, wat gaan ons van God sê, want voorwaar ons almal gaan eendag daar staan, ek ingesluit, almal ingesluit. Ons lewe vandag in Suid-Afrika waar jy in groter moeilikheid kom as jy die K-woord sê, wat jy God se naam onteerlik gebruik. Hoe onregverdig is dit? Waar is die gesag nou eintlik? Mag ons weer die vrees kry vir God, so weer kan besef sy heiligheid, sy almag, sy liefde, sy genade, sy regverdigheid. Dan sal ons besef, God is waardig om aanbid te word. En dit sal 'n goeie rede wees. Dit sal 'n goeie begin wees. Nie wat hy vir my gedoen het nie, maar sy dink aan sy karakter, wie hy is. Wat beteken om God julle agterhartig te dien? Galasiërs 1:10, dan skryf Paulus en sê hy, hoe klink dit vir julle? Wil ek in mense goeie boekies kom, of wil ek God tevrede stel? Probeer ek mense gelukkig maak, as ek nog steeds mense gelukkig maak, is ek nie 'n diensknegt van Christus nie. Ons sit met kerke vandag, waar mense soveel people pleasers is. Die musiek moet nie te hard wees nie, die banke moet sag wees, dan moet aircons wees, en die diens moet nie te lank wees nie, net 5 liedjies, nie 10 nie, want die diens is te lank, dat is kabel in die oond. Ons lewe in 'n wêreld vandag waar God by ons moet inpas, en ons nie by God inpas nie. Paulus vra, lyk dit vir julle nog steeds om probeer mense gelukkig te maak? Is jy uitgekoop vir God? Is jy dien jy God julle hartig? Het jy 'n liefde vir God, waar God eerste prioriteit sal wees in jou lewe? Beteken dit, is dit so dat hierdie Bybel enigste maatstaf is waar volgens jy leef? Maak nie saak wat die wêreld sê nie, en hoe die wêreld dit inkleer nie, jy staan by die. Wat God sê, of Jesus sê, as jy my liefhet, sal jy my gebooie gehoorsaam. Dis wat hy sê. Of het ons toegelaat het, maar dit koud te word, met te sê, ons sal maar saam met die wêreld gaan. God sê nie as 'n prioriteit nie, want God sal ons verstaan. Sal hy verstaan? Sal God werklik verstaan as ek hom agtertoe skuif? Om wêreldse dinge te doen. Omdat ek gou mall toe moet gaan. Omdat die weer bietjie so lyk, kan ek nie kerk toe gaan nie. Sal God dit verstaan, vra ek? Hoe lank sal God dit verstaan? Here, die probleem is, iemand vir my sê, ek wil 'n bietjie meer tyd maak vir die Here. Want dit sê vir my, sy prioriteit is nie reg nie. Want God moet eers 'n prioriteit wees, dan word God eerste, en dan die res. Ek weet ons is almal besig, ons is almal vrek besig, ek myself is oneindig besig. En ek bely volgend, ek moet ook weer tyd saam met die Here spandeer. Dink is dit Martin Luther King wat gesê het, ek het so besig gedag, ek ten minste 3 ure in die Here se teenwoordigheid moet spandeer, om deur al die hele dag te kom. Want hy besef, as jy nie staan met God tyd spandeer, gaan hy nie deur die dag kom nie, hy gaan nie alles gedoen kry nie. Ons kan nie tyd maak, ons almal kry net soveel ure in die dag, en ek en jy sal bepaal wat ons met ons tyd doen. Ek vra weer, wat gaan ons verskoning wees as ons voor God staan? Wat gaan ons vir hom sê? Here, ek was te besig, ek het geld nagejaag, ek was te besig. As God die eerste prioriteit is, sal hy altyd die eerste gedeelte van jou tyd kry. Jy sal nie ander mense belang nou bo God se stel nie, want God sal altyd eerste wees. Dit beteken 100% vir God. Jy gee jou bes nie, jou alles, niks minder nie. Nie perfeksie nie, want niemand is perfek nie, maar om elke dag strewe om beter te doen. Dis wat dit beteken om God heelhartig te dien. En hoe doen ek dit? Wel, as jy lief is vir iemand, wil jy mos tyd saam met daai persoon spandeer, nie? Dink aan toe jou man jou vrou ontmoet het, waar een persoon saam die, toe jy nog dalk verlief was, jare terug, as jy nie meer verlief is nie, maar kan jy onthou hoe jy binne gevoel het? Jy wil net tyd saam met die persoon spandeer, elke oomblik van elke dag, jy het so uitgesien, saam met die tyd saam met die persoon,
Ek weet hierdie goed, want Angelique het dit vir my gesê. Sy het so in my gevoel, sy kon nie slaap nie. Hele aand wakker gebly. Kon nie wag om my weer te sien nie. Ek speel ons almal voel so. Dis presies so met God. As ek God regtig liefhet, sal dit my hartsbegeerte wees om net tyd saam met hom te spandeer. Dit moet nie moeite wees nie, broer en suster, en ongelukkig het dit vir baie Christene moeite geword om jou Bybel te lees. Dit het moeite geword om te bid. So ek Galasië gesê het, ons bid nie meer nie. Dis moeite, ons gebede is kragteloos en eentonig en dieselfde shopping dis oor en oor. Dis nie meer waghalsig nie. Dis nie meer uitdagend nie. Dis dieselfde oor en oor. Maar gebed is 'n belangrike aspek van ons lewens. Ons kan nie 'n verhouding met God hê as ons nie bid nie, as ons nie gereeld bid nie. Sonder gebed is daar nie 'n verhouding met God nie. Jy kan nie een keer 'n week bid en vir my sê jy het 'n verhouding met God nie, of jy sê jy het nie 'n verhouding met God nie. Want jy praat nie met God nie. Ek kan nie een keer 'n week met jy praat en verwag my huwelik moet sterk staan nie. Ons moet gereeld praat. Dit is net so. Ons moet God heelhartig dien. Ons moet getyd, ons moet 'n liefde hê om gebed saam met God te wees, om in 'n verhouding met hom te wees, om tyd saam met hom te spandeer. Dan sal ek hom heelhartig lief hê, dan sal ek sy liefde verstaan en dan sal ek sy liefde vir die wêreld kan gee. Dis 'n belangrike aspek. Ons moet kan bid. Ons moet gereeld bid. Ons moet tyd saam met God spandeer. Elke dag. Sien Daniel was iemand wat gebid het. Hy was 'n bidder gewees. Dis amper klaar. Hy was 'n bidder gewees en selfs as sy lewe in die moeilikheid was en hy met sy lewe sou kon boet, het hy nog steeds nie afgewyk van dit nie. Toe die koning gesê het, vir 30 dae sal julle net my aanbid, niemand anders nie, het Dawid nog steeds aan sy binnekamer toe gegaan. 3 keer 'n dag. Het hy nie afgewyk van dit nie. Wat sal ek en jy sê in daai situasie? Kom ons veronderstel op Nelson Mandela of Ramaphosa se daai wet in Suid-Afrika vandag. As jy ontvang iemand anders aanbid, sal jy met jou lewe boet as jy in die tronk gooi. Wat sal ons gesindheid wees? Sal ons sê, ag my Here, U sal verstaan. U weet van die verbod, U weet van die wet. U wil tog nie hê dit moet sleg met my nie. U sal ons verstaan, Here, dis net 30 dagies. Dan sal ek U weer aanbid. Sal dit ons gesindheid wees, of sal ons gesindheid wees soos Daniel sê, ek gee nie om wat hy sê nie, ek sal nie afwyk van dit nie. Want ek vra weer die vraag, sal God regtig verstaan? Of het hy 'n standaard van ons moet lief hê? Hy het seker 'n standaard gestaan en gesê, dis wat ek van jou verwag. Niks minder nie. Ons moet ophou dink met ons eie verskoningkies en dink God gaan okay wees met dit. Nog 'n rede ook God kan aanbid en liefde wees. Ons weet hier het gesê die tweede verbod daar is ons naaste moet lief hê soos onsself en dit is deur ons hand oop te maak. Ons weet dat die eerste kerk was gekenmerk gewees dat hulle in Handelinge 2 vers 38 hier lees, dat sy dit al hulle besittings verkoop en dit aan die mense gee, die arme mense gee soos hulle mense dit nodig gehad het. Dit is nog altyd 'n eienskap van 'n kind van die Here dat hy oop hand het, dat hy omgee vir mense wat dit swaar gaan, dat hy omgee vir sy mense. Ongelukkig lewe ons in 'n wêreld vandag waar dit so bietjie afgewater geword het. Ons sien so baie probleme op sosiale media, op Facebook en elke robot is daar ou met 'n bordjie staan en ek glo nie die Here verwag ons dit vir almal gee, ons kan nie vir almal gee nie. My vraag is, raak dit nog so nou en dan jou hart? Raak dit nog so nou jou hart as jy sien met iemand gaan dit swaar? Raak dit jou soveel dat jy bereid is om iets te doen? En ek praat nie net van geld nie. Tyd spandeer. Sosiale media het ons kom beroof van ons verhoudings, ons het in die week bietjie gepraat oor dit ook. Dis kom beroof van ons verhoudings. As iemand nou in die hospitaal is en stuur ons net 'n boodskap, ek dink aan jou met 'n emoji. Ons ry nie meer uit na iemand toe nie. Ons is nie meer daai verhouding nie. Wanneer laas het jy vir iemand jammer gekry en iets gedoen aan die situasie? Of het ons net toegelaat ons in 'n wêreld nou is waar ons almal swaar kry en ons kry almal maar ons voel almal maar die druk van die ekonomie en met die petrolprys wat 2 weke opgaan, gaan dit seker nog erger gaan. Maar het ons toegelaat dat ons in ons besige tyd so vasgevang ons eie kokon, in ons eie wêreldjie dat ons nie meer uitreik nie. Ons sien Jesus toe op aarde was, het altyd uitgereik na hulle wie dit swaar gegaan het. Jesus het homself nie opgehou met die belangrike mense nie. Sy hart was vir mense en daarom sê hy, nie vir jou naaste lief as jy jouself lief het.
Hoe kan ek vanaand sit en 'n lekker steak eet as ek weer as gesin wat nie kos het nie? Wat verwag God van my? Hoe kan ek in my beelde sit en ek sit geld in die bank, baie geld in die bank. En ek weet van 'n pa of 'n man wat sy werk verloor het en hy gesin het nie kos vanaand nie. Wat gaan ek vir die Here sê? Wat sal my rede wees? Laastens, ek sluit af. God werklik lief te hê is om 'n rol te vervul in die kerk. Ons weet, Paulus skryf in 1 Korintiërs 14 of 12, ek raak altyd mekaar met die een is die gawes, die een is die kerk, ek dink is 1 Korintiërs 12. Skryf hy en sê hy, die kerk is die liggaam van Christus, waarvan ons verskillende rolle het en verskillende ledemate het en elkeen met 'n eie rol waarvan Jesus Christus die hoof is. En ek dink ons elkeen het 'n unieke taak om te doen in die liggaam van Christus. Ons moet die liggaam omsien. Ons moet na mekaar omsien. Ons moet seker maak dit gaan oukei met ons almal. Ons moet net altyd die uitkyk wees van die mens buite nie. Partykeer moet ons, Paulus in hierdie gedeelte sê, Paulus moet na die liggaam ook omsien. En hierdie, julle is die liggaam van Christus. Ons moet na julle omsien, ons moet mekaar omsien. Dis wat God van ons verwag. Dat ons regtig omgee vir mekaar. Wanneer laas jy by een van die broers en susters gaan sit en 'n bietjie gehoor, hoe gaan dit met jou? Werklik gevra het, hoe gaan dit? Net, hallo, baie, en gaan ons huis toe, 'n koppie koffie en ons gaan huis toe nie. Maar werklik is daar 'n probleem is. Iemand is regtig siek. Ryk ons nog uit? Werk ons nog op 'n foon? Bel ons nog iemand? Kan ek afspraak maak? Kan ek by op 'n kuier? Dis die rol van die kerk. 'n Persoon wat God heelhartig dien, wat God regtig liefhet. Hy doen dit met entoesiasme. Hy doen dit met 'n passie. Dit is vir hom lekker om deel te wees van die kerk. Ek het eendag 'n prediker gehoor en ek sluit af, hy sê dat hy kan nie verstaan dat mense sê ek is lief vir Jesus, maar ek is nie vir die kerk nie. Hoe kan dit wees? Is Jesus nie die hoof van die kerk nie? As jy lief is vir Jesus, dan sal jy lief wees vir die kerk. Dit is vanselfsprekend. Wat sê ek volgende? Miskien moet ek en jy dalk het so 'n bietjie introspeksie 'n bietjie ons lewens doen. Jakkie, julle kan maar vorentoe kom. En miskien het jy 'n verslag 'n bietjie besef, waarmee is ons besig? Het ons toegelaat dat dinge 'n bietjie afgewater raak? Het ons 'n bietjie toegelaat dat ons 'n ander prentjie in ons kop kry van wat God van ons verwag as dit kom by liefde vir God? Al hoe ons hierdie wêreld gaan wys ons lief vir hulle, al hoe die wêreld gaan weet ons lief vir hulle as hulle wys. Ons gaan die liefde op ons kop van Jesus op ons skouers moet dra, hierso. Dat ons kan sien, ons gaan dit moet uitleef, met alles binne ons. En ja, die wêreld druk en soms raak ons besig en vergeet ons baie die dinge. Daarom wil ek vra vandag, en ek hoop jy Heilige Gees die na prediker vandag, dat as jy huis toe gaan, kom ons dink dit bietjie. Kom ons vra onsself die vraag, maar hoe lyk dit? Is ek besig om God heelhartig lief te hê, om heelhartig te dien, soos die standaard wat in Deuteronomium 6 staan, of het ek 'n eie gedagte in my kop gekry, en daarom leef ek nou so. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, vanoggend kom ek na U toe en ek wil vir U sê, dankie Here vir U goedheid en U guns, Here. Dankie vanoggend vir hierdie woord, Here. Ja, Here, dit was dalk 'n harde woord vanoggend gewees, Here, maar Vader, ek wil bid dat U Heilige Gees dit in ons harte sal oopbreek, Here, dat ons self die ondersoek sal instel, Here, en vir onsself die vraag sal vra, het ek toegelaat om die wêreld te word? Het ek toegelaat om so klein bietjie van die passie en entoesiasme en die vuur wat veronderstel is binne my te wees, Here, om so klein bietjie te blus deur die dinge van die wêreld. Vader, sal U weer daai vuur aansteek, sal U weer daai passie vir ons opnuut gee, Here. Ons sal besef die voorreg wat ons het vandag, om deel te wees van 'n kerk, deel te wees van 'n Christus familie, waar ons mekaar kan ondersteun en kan bystaan. En Here, my gebed is dat Jesus liefde duidelik sigbaar en aanvaarbaar in hierdie kerk sal wees, Here, dat mense dit sal ervaar in hierdie kerk, soos nog nooit van tevore nie. Dankie dat U hoe lief is vir ons kerk. Dankie dat U 'n plan en 'n droom het vir AGS Christus Wes, Here. Vader, ons kyk uit om te sien wat U nog vir hierdie kerk gaan doen, Here. Ek weet, U planne en U drome vir AGS Christus Wes is nie verby nie, Here. Hier is nog groot dinge op pad en ons gee die eer en die lof van die Here Jesus. Ons bid vir hulle, Here, wat nie hier is vandag nie, vir wat se rede ook al, Here, dat hierdie passie en die honger, Here, in elkeen van ons harte weer sal terugsit, Here. En ons dank U daarvoor. En Here, ons net vir U sê dankie vir wie U is, Here. Dankie vir wie U is, Here. Ons eer U en ons loof U, Here, in die naam van Jesus. Amen.